Psalm 4. O God wat aan my reg verskaf, antwoord my as ek roep. Toe ek in die nood was, het U my bevry. Wees my ook nou genadig en hoor my gebed. Hoe lank gaan julle my eer nog skenk, mense? Gaan julle valsheid lief hê en voorkeur gee aan leuns? Besef tog dat die Here wonders gedoen het vir die wat aan hom getrou is. Die Here hoor as ek na hom roep. As jy ontsteld raak, moenie sondig nie. Dink in stilte daaroor na as jy gaan lê en laat dit daarby. Julle moet die offers bring wat aan julle voorgeskryf is. En julle moet op die Here vertrou. Daar is baie wat sê, wie sal dit weer met ons goed laat gaan? Wees ons tog weer goedgesind, Here. Help ons. U het my reeds groter vreugde laat belewe as wat daar is by mense wat koring en wyn in oorvloed het. Nou sal ek onbesorg gaan lê en dadelik aan die slaap raak, want Here, U alleen laat my veilig woon. Nou sal ek onbesorg gaan lê en dadelik aan die slaap raak, want Here, U alleen laat my veilig woon. Die ryk diamanthandelaar gaan so elke 6 maande na die klein dorpie toe om daar besigheid te doen. Dan bly hy vir 'n week daar en dan reis hy weer verder om net die volgende 6 maande weer by die dorpie te kan aandoen. Die dorpie se gek het die ritme van die ryk handelaar agtergekom en hy bespreek vir hom ook 'n plek in die herberg reg langs die rykman se kamer. Die maandag toe die rykman daar aankom en nadat hy besigheid gedoen het, gaan die gek na die herbergier toe en sê vir die herbergier, maar hy sal vir die rykman 'n warm bad tap. Hy tap toe vir hom 'n warm bad en gaan na die rykman toe en sê die rykman kan gerus so lank bad soos wat hy wil. En terwyl die rykman bad, gaan soek hy die diamantskat. Hy kyk oral, onder die bed, in die kas, in die rykman se reissak, maar hy kry niks. Dinsdag weer, woensdag weer. Hy kan nie dink waar die ryk man die diamantskat wegsteek nie, want dit moet tog daar wees. Maar niks. Donderdag niks. Vrydag toe die ryk man sy reis voortsit, toe sê hy vir die gek, ek weet dat elke dag wat jy die bad getap het jy bedoel om my kamer deur te gaan, om my skat te soek en vir jouself te steel. Jy het op al die plekke gekyk, behalwe onder jou eie kopkussing. Jy sien, die skat was nader aan jou as wat jy self gedink het. En so is dit ook met hierdie geloofswaarheid wat ons so soek om te midde van moeilike omstandighede die teenwoordigheid van God in ons lewe te beleef en om aan die Here te kan oorgee en die vrede wat daarmee saamkom te kan beleef. Ons soek dit op soveel ander plekke in die lewe, maar eintlik is dit nader aan ons as wat ons dink. Dit is by daardie selfde kopkussing waarin jy jouself in die slaap huil. Dis in daardie selfde kopkussing waarin jy uit moedeloosheid dit met jou vuis slaan. Dit is in daardie selfde kopkussing waar jy op die bed lê en net doodgewoon oorgee aan die lewende God. Om oor te gee aan die lewende God, vra nederigheid. Dis 'n vraag na jou spiritualiteit en dit is 'n vraag na die geloof wat in jou binnekant leef. Hierdie psalm is Dawid se gebed wat sy koningskap vir 'n oomblik geonderbreek het. 'n Mens sou kon sit en dink dat Dawid, wat die koning van Israel is, in 'n bevoorregte posisie is. Hy is magtig op elke vlak van die lewe. Hy is magtig in terme van finansies, hy is magtig in terme van sosiale mag, hy is magtig in terme van militêre mag, hy is magtig en die mens sal amper nie kan dink dat daar in sy lewe iets kan gebeur wat so erg is dat hy sy koningskap sal neersit nie. Maar het.
Dit was sy seun wat die koningskap by hom beroof, en dit was sy seun wat hierdie volk agter hom gekry het, en dit het in so 'n situasie onaard dat Dawid voor die keuse gestaan het, dat hy teen sy seun moes optree, en sy eie seun moes doodmaak, of hy moes toelaat dat sy seun hom doodmaak, en dan reageer hy anders as wat ons geneig is om te reageer. Jy sien, sodra die lewe moeilik is, sodra daar 'n uitdaging voor ons staan, is ons geneig om te kyk hoe ons mag kan uitoefen om met mag die probleem reg te maak. Maar Dawid het hier tydelik sy mag geabdikeer, prys gegee. Jy sien, wanneer ons met mense praat en ons hoor waarom hulle nie gelowiges wil wees nie, is een van die redes wat hulle gee, dat hulle eerder die mag oor hulle eie lewe sal wil behou. Hulle wil nie toelaat dat God of Jesus vir hulle sê hoe hulle moet leef nie. En dan dink hulle is in beheer van hulle eie lewe. Maar weet jy wat? Wanneer jy goed luister na die sulke mense, sal jy agterkom dat dit wat hulle lewe beheer is 'n gebeurtenis wat enkel so groot is, ver terug in die lewe, wat nou nog so invloed op die lewe het, om te sê, hulle kan nie wegkom nie, en hulle sal lewenslang 'n slagoffer van daardie een insident bly. Of jy sal agterkom dat in hulle lewe is dit die sosiale kultuur wat hulle besluite beïnvloed, is dit die sosiale kultuur wat hulle strewe gee, en is dit die sosiale kultuur wat dikteer in hulle lewe, en as dit nie die sosiale kultuur is nie, dan is dit hulle ego self, waar hulle self probeer om hulle eie wil op die wêreld en op ander mense en die lewensomstandighede af te druk, net om agter te kom, weet jy wat, ek is nie so in beheer van die lewe soos wat ek dink dat ek is nie, en dan raak ons bewus van die absolute broosheid van ons lewe. En hier moet ons dit ter harte neem, dat as die koning Dawid van Israel deur lewensomstandighede so broos gelaat word, dat hy sy troon in Jerusalem verlaat, die belofte van die Here vir sy lewe bevraagteken, dan is nie jy of ek daarby uitgesluit nie. En dan moet ons besef, dat dit gaan nie help om te gryp na mag nie, maar dan moet ons besef, dat daar lewensomstandighede is, waar die uitkoms slegs deur die Here vir jou bewerk kan word. Jy sien, die probleem is nie net in die omstandigheid nie. Die probleem is ook in die omwenteling wat daar in Dawid se binnekant gebeur het. Het jy gehoor toe ons gelees het, hoe hy uitgeroep het ten hemele, o God, antwoord tog, hoe lank nog? En hoe hy uiteindelik tot rus gekom het in God. Daardie verandering het gebeur, nie omrede die probleem opgelos is nie. Daardie verandering het gebeur, omrede hy sy lewenssituasie aan die Here oorgegee het. Want solank as wat ons innerlik worstel, begin ons twyfel aan die beloftes van die Here. Die Here wat beloof het aan daardie herderseun dat hy sal koning wees, en nou het hy in 'n lewenssituasie gekom waar hy sy koningskap neergesit het, waar hy kan twyfel oor die belofte van die Here vir sy lewe en of hy sy lewensroeping ooit sal kan voltooi. En dan sien ons, gryp Dawid nie na die uiterlike dinge nie, maar Dawid abdikeer die mag in die lewe wat hy het en wend hom na sy lewende God. Hoe respondeer jy op die uitdagings in jou lewe? Jy sien, oorgee is 'n spiritualiteitsding.
Ons het hierdie gedagtes van oorgee, dat oorgee beteken, ek het verloor. Daarom is dit baie negatief, of oorgee beteken, ek gaan nou niks meer doen nie. Daarom is dit iets waarvan ons eintlik wil wegskram, maar oorgee beteken dat ek nou in my lewenssituasie staan, vanuit my spiritualiteit. Spiritualiteit beteken, hoe beleef jy die werklikheid van God? Hoe beleef jy die werklikheid van die geloofswaardes? Hoe beleef jy die werklikheid van die beloftes wat die Here vir jou gemaak het? En hoe leef jy dit uit? En hier kry ons die spotspiritualiteit van mense sonder God, van mense wat gaan saam met, wie gaan die nuwe koning wees, en wie lyk vir ons die magtigste, en wie is die gewildste, en agter wie gaan ons aangaan, en ons sien uiteindelik dat dit nie daardie tipe omgaan is wat die uiteinde van die lewe bepaal nie, maar laat die omgang met die lewende God, in essensie, deur hierdie gebedslewe met God, dat dit die uiteinde bepaal het. Wanneer ons sê dat ons met ons spiritualiteit respondeer op ons moeilike situasies, dan praat ons veral van twee dinge. Die eerste een wat ons praat is van 'n werklike gebedslewe. Die werklike gebedslewe wat ons lees, is wat hier van Dawid opgeteken is. Hierdie is sy gebed wat in daardie situasie plaasgevind het, en dit is ook die getuienis. En die eerste groot ding wat ons opval is, hoe anders die begin is teenoor die einde, die worsteling, die twyfel, die roep, die skree, die nood na God, tot om soos 'n babatjie aan die slaap te raak en tot rus te kom, want dit is wat gebed doen wanneer jy na die Here toe gaan. Daar gebeur iets met jouself in jou binnekant, sodat jy tot rus kan kom. Dit wat in jou binnekant gebeur, is nie net die tot rus kom nie. Dit wat in jou binnekant gebeur, het ook te maak met hoe jy toegerus word om te hanteer wat voor jou lê. Deel van die toerusting is om jou innerlike mens so te versterk, sodat wanneer jy nou opstaan na jou gebed, jy die wysheid ontvang het. Wanneer jy opstaan na jou gebed, jy die innerlike sterkte ontvang het. Wanneer jy opstaan uit jou gebed, jy die soeke na geregtigheid ontvang het. Wanneer jy opstaan uit gebed, jou binnekant met hoop sterk gemaak is, omdat jy weet dat God se aktiwiteit nou deel van jou lewenssituasie geword het. Maar dis nie al wat gebed doen nie. Gebed verander nie net die bidder se binnekant nie. Gebed is ook die werklikheid waarmee ons in die lewe staan. Die werklikheid dat God gebede verhoor, ingryp, lewenssituasies verander. Die werklikheid dat God weet waar jy nie weet nie, en God kan waar jy nie kan nie. Die werklikheid dat jou gebed jou oorgee aan God is. Hier is iets om te dink. In die tyd van die sonvloed het die Here vir Noag in ongelooflike detail gesê hoe om die ark te bou. Hoe groot hy is, hoe lank hy is, hoe breed hy is, hoeveel verdiepings hy moet hê, waar die deur moet kom. Maar wat het die ark nie gehad nie? Hy het nie seile gehad nie, en hy het nie 'n stuurmeganisme gehad nie. En dink vir 'n oomblik daaraan, dat wanneer die wêreld rondom jou uitmekaar uitval, jy in die beskerming van God geplaas is, en jy gaan eindig op presies daardie plek waar God jou wil bring. Daar is 'n tweede kant van ons spiritualiteit, en die
uitleef van ons geloofswaarhede. En dit is dat, dit gebeur nie sonder die woord nie. As ons hier sit en praat oor die tempel en die godsdienstige handelinge en die soeke na God, wat Dawid sê, moenie dit los nie, moenie die woord van God los nie. Jy al gesit en dink wat die redes is waarom jy Bybel lees. Party mense lees Bybel omdat wanneer hulle Bybel lees, word hulle herinner aan wie God is en hoe God is. Wanneer hulle Bybel lees, dan word hulle herinner dat God ook ingryp in daadwerklike mense se lewenssituasies. As hulle nie daar 'n Bybel lees, dan lees hulle Bybel so hulle net 'n lewenslesie kan kry om te sê, dit is wysheid of dit is reg of dit is verkeerd. Of as mense nie dan Bybel lees, dan lees hulle Bybel omdat dit die vermoë het om jou menswees, jou karakter ingrypend te verander en dit stel jou in staat om beter in die lewe te staan. Maar weet jy wat gebeur wanneer jy die Bybel lees en jy bely dat die Bybel gesag het oor jou lewe? Kom verduidelik ek gesag. Uit niks het God met sy woord die hemel en die aarde geskep. Met sy woord kan God jou situasie heeltemal ontlont, 'n nuwe begin gee en iets wonderliks daaruit voortbring. Met sy woord werk God in die werklikheid van lewens. Daardie woord wat in sy Bybel vir jou gegee word. Durf jy jou lewenssituasie tegemoet gaan sonder die woord van God? Jy sien, die woord van God is anders as 'n boek. Die woord van God se verhaal is anders as net gewone verhale. Die woord van God is waar, omdat dit in die werklikheid 'n nuwe toekoms tot stand bring, omdat dit in die werklikheid hoop gee waar daar nie hoop is nie, omdat dit in die werklikheid is, wysheid gee waar menslike wysheid kort kom, omdat dit die werklikheid is om die handelinge van God sigbaar te maak in jou baie konkrete lewenssituasie. Maar nogtans hanteer ons dit as iets wat ons net vinnig lees, net vir 'n lesie. Het jy gesit en dink aan hoe jy respondeer op daardie oomblik wanneer jy die werklikheid van jou lewenssituasie deur die woord met jou gebed alles bymekaar bring, hoe God se werking dan sigbaar word en jy tot rus kan kom. Dit vra geloof. Dit is nie maklik om te glo nie. Dit is nie maklik om te vertrou nie. Julle weet, die gedagte van geloof wat mense mee rondloop is, ons glo in goed wat ons nie kan verstaan nie, ons glo in goed wat ons nie kan bewys nie, maar dis nie hoe geloof in God is nie. Geloof in God is van so aard dat daar juis ongelooflik baie getuienisse is, dat jy God wel kan vertrou, dat jy jou lewe wel aan God kan oorgee, dat jy jou lewenssituasie wel onder God se liefdevolle aandag kan bring. Wanneer gaan jy begin om God te vertrou? Nie net met die klein dinge nie, maar met die belangriker dinge in jou lewe. Wanneer jy die woord en gebed in jou finansies bymekaar bring, die woord en gebed in jou lewensroeping bymekaar bring, die woord en gebed in jou verhouding bymekaar bring, die woord en gebed in jou werk bymekaar bring, die woord en gebed in die bitterheid wat in jou leef bymekaar bring, wanneer jy die woord en gebed in jou lewenssituasie bymekaar bring, om God te vertrou, om te sien wat God uit jou situasie kan voortbring. Jy sien, geloof is om God te vertrou dat hy die uitkoms sal gee. Dit is nie 'n spesifieke uitkoms nie, maar dit is wel 'n vertroue in God. Weet jy wat is vir my een van die lekkerste dinge op aarde?
is wanneer 'n kleuter sommer so na jou toe hardloop en in jou arms kom en sommer net vir jou stywe druk gee en dan ernstig as jy klaar gespeel, klaar gekyk, dan net sommer so in jou arms aan die slaap raak. Want hulle het al geleer. Hulle kan jou vertrou. Jy sal hulle beskerm. Jy sal vir hulle bring net wat goed is. Hulle het al geleer. Sê vir my, het jy dit al geleer van God? Want dis wat dit vra, om jou lewenssituasie nou aan hom oor te gee. Nederigheid, spiritualiteit en met geloof. Geloof in die bestaan van God. Geloof in die wil van God. Geloof dat God vir jou alles ten goeie sal dit meewerk. Gee oor. Amen.